Praat sag vir my harde woorde, bly lief, want jy het haar beloof. Wees sterk, want sy het jou nodig. Wees vir haar dielik, bly leer om te vergewe. Bly glo, daar's goed in die lewe. Bly hoop, want sy verwag dit van jou. Sy wil raak aan jou hart, sy wil vat aan jou siel, sy wil alles met jou deel, sorg dat jy nie verniel. Sy wil weet wat jou pla, wat jou heel diepste vraag, moenie stil bly, want 'n vrou wil dit hoor. Sy wil sien hoe jy opstaan vir haar as jy moet. Sy wil glo, sy's die vuur wat nog steeds in jou woed. En dan hou jy haar vas, fluister saag in haar oor. In die Bybel is God by die see altyd. Sy disippels het by die see ontmoet. Hy het al sy vergaderings by die see gewees. En toevallig ek het by die see groot geword. Toe van ek my verstand was ek by die see gewees. En ek het naand in Durban geland by die see. En my dogter is by die see gebore. En ons het naand weg by die see beweeg. Maar as een ding spesiaal by die see is, wat ek sal nooit vergeet nie. My pa is in 1995 oorlede. En sy laaste woorde hier vir hy dood is. Die vraag vir hom, is hy reg? Toe sê hy vir my, ja, hy is reg. Hy het reeds die Here by die see ontmoet. As sy woorde gewees. Nou kom Hentie op, sy is ook hier vir die see. See beteken, sy het nie groot geword by die see. Maar haar liewe is altyd by die see. So ek sê op hierdie oor voor, so bijvoorbeeld die liedjie van Neil Diamond. Sê hy, I'm meeting God at the sea. Is hy woorde nie mooi nie, ons ontmoet God altyd by die see. So dit is ook ons gevoel vir see vandag, om te trou by die see. Ons allemaal moet God by die see ontmoet. Hy is daar, en hy was met ons. So ek vertel een storie van wat beteken die see in ons. Jy dink is net 'n massa water, maar daar is meer, die see is meer as net 'n massa water. Die see het 'n groot beteken ons almal se lewens. En dis hoekom ons vandag almal by die see is, om hierdie dag te vier. Ek sê vir julle almal baie dankie. Dankie vir die mooi, lyk ons is baie mooi, ons fotograaf, mooi foto's van ons almal. Ons het maar klein groepie, ons het gewens om 'n klein groepie te hou. Ons sê net dankie vir wie jy is, en ons geniet die tydjie saam met ons by die see.